Therefore, do not let sin reign in your mortal body, that you should obey its lusts. Do not yield your members as instruments of unrighteousness to sin, but yield yourselves to God as one alive from the dead, and your members as instruments of righteousness to God. For sin shall not have dominion over you, for you are not under the law, but under grace. Die ding is wat ons moet besef is dat ons het gesterwe in Christus. Ons lewe nie meer. Ek het mense wat hier saam met my op college was en hulle sal nou weet van wie ek praat, as ek praat van Dr. Harold. Harold het vir ons eendag in die klas gesê, as die duivel klop, dan sê hy Jesus gaan maak klop. Want hy lewe nie meer. Ons kom door die besef dat in ons eie krag is daar geen krag nie. Excuse, dat hy terug gaat. Ek het hom nou beskryf. Dat hy net terug gaat. Waar is hy? Ons kom door die besef dat in ons eie krag is daar geen krag. Jy sal vind dat wanneer dinge regtig lyk as dit niks uitwerk nie, en ons roep uit na God om ons te help, is dit waar ons aan die einde kom van ons eie planne. Ek het al hoeveel keer gekom op 'n punt waar ek sê, Here, ek kan nie meer nie. Die planne wat ek gemaak het, werk nie. Wie se planne werk uit? Nooit. Wie se budget werk uit? Mooi, Elmie, wat is dit? Want hy werk nooit uit. Nou kom ons weer, ons kom terug by 2 Korintiërs 12 vers 9. En hy het vir my gesê, God het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Baie liever sal ek dus in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. Hierdie is 'n moeilike ding. Hoor my. Dit is nie iets wat ons elke dag maar net met die drafstap kan leergaan. Dit vat guts. Dit vat guts om te kom op die plek waar jy sê, Here, laat u lewe, maar deur my lewe. Let me be nothing in this world, so that you can be glorified in this earthen vessel. Hoe kan God se krag manifesteer tot volmaaktheid in die swakheid van die mens? Hoe is dit moontlik? En ek praat nie net van kinders van die Here nie, want die kinders van die Here is die enigste plek waar God se krag in hierdie swakheid kan manifesteer. Want dit is die basis van die kind van God wees om te besef dat ek is niks sonder hom nie. Wil my dit vanoggend gesê het ons gesin of erns kind van God wees, is nie die verwydering van my swakheid. Dit beteken nie as ek kind van die Here is, dan kom die Here en hy neem my swakhede weg. Dit is ook nie net 'n manifestasie van God se krag in sekere tye van my lewe nie, of in 'n oomblik van my lewe nie. Dit is die manifestasie van goddelike krag in die teenwoordigheid van die menslike swakheid. God changes us, yes. But you know, the minute I think I am good, I am no good. The minute I think I am strong in the Lord, I am not strong in the Lord. Because I need to come to the conclusion of my life that I am nothing in this world. But Christ is all. Die Here verwyder ook nie ons swakhede nie. Nee, hy vertrou ons met sy krag te midde van ons swakhede. Dit is hoekom Paulus kon sê dat ek sal roem in my swakhede, sodat Christus in my kan woon. Wat wonderlik is vir my, dat God sy skatte plaas in gewone mense. Nie in fancy mense nie. Nee, hy plaas dit in gewone mense.
Nou kom ons by daai punt. Maar God het hierdie skat in erde kryke, sodat die voortreffelikheid van die krag van God mag wees en nie uit ons nie. In alles word ons verdruk, maar ons is nie terneergedruk. Ons is verleer, maar nie radeloos nie. Vervolg, maar nie vernietig nie. Gedurig dra ons die doding van die Here Jesus in die liggaam om, sodat ook die lewe van Christus in ons liggaam geopenbaar kan word. Ek wil weer vir u sê, hier kom Paulus, hy sê, in alles word ons verdruk, maar ons is nie terneergedruk. Wanneer die verdrukking kom, baie mense, wanneer probleme kom, en dit is menslik om dan te wil gaan sit in 'n hoekie en te sê, ag, liewe ek, ag, nou sorry, wat is daai woordjie? Oh, woe is me. Dit is so, ons wil dit graag doen. Dit is menslik. Maar as ons kind van God is, dan kan ons in ons menslikheid, kan ons daar op daardie oomblik sê, ek is nie terneergedruk nie. Al word ek verdruk, is ek nie terneergedruk. Because I am strong in my weakness. Ons is verleë, maar nie radeloos. Vervolg, maar nie vernietig. Vervolg, maar nie vernietig. Ek wil vir u sê, die tyd kom, is nie meer so ver nie, maar die kinders van die Here regtig moet staan op dit wat hulle glo. Waar ons gaan gekonfronteer word met dinge wat nie reg is nie, en ons sal met ons staan. Want altyd word ons wat lewe, dit is net die gedeelte van die vers wat ek nie daarop gesit het. Want altyd word ons wat lewe oorgelewer in die dood om Jesus wil, sodat ook die lewe van Jesus in ons sterflike vlees openbaar kan word. So werk die dood dan in ons, maar die lewe in julle. En ek kom by die laaste gedeelte, want ek het vir u gesê, ons gaan nie lank wees nie, nee. So ons gaan nie lank wees. Ek sluit af met Bakies vertaling van 2 Korintiërs 13 vers 3 tot 5. Nee, no guilt in life, no fear in death, this is the power of Christ in me. From life's first cry to final breath, Jesus commands my destiny. And then, I say, 2 Corinthians 13, verse 3 to 5. I will take decisive action because you are looking for a proof that Christ really is speaking in me. Christ who not weak where you are concerned, but who is powerful among you. True, he was crucified in weakness, but he is alive by the power of God. Keep testing yourselves to see if you are in the faith. Keep proving yourselves, or do you not recognize that Jesus Christ is in you, unless in any way you are rejected? I say, ons moet onsself beoordeel. En vanoggend kan ons kom en ons kan sê, die maatstaf is daar. Hierdie woord wat ons uit lees, die maatstaf is daar. En ons moet ons meet aan die woord. En wanneer ons sien, ons is nie wat die woord sê ons moet wees nie, then we have to take decisive action. Die Here sê vir my in sy woord, sê God, as ons sonde, God is getrou en regverdig om ons van die sonde te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te rein. Met ander woorde, ek het nie nodig om beter te word voordat die Here my gaan aanvaar of voordat hy my gebed gaan aanvaar. Just as I am, I can come to God. Net soos wat ek is. Daar's 'n storie op daai dame wat daai liedjie geskryf het, Just as I am. Maar ek kan nie mooi alles onthou nie, so ek gaan nie probeer om die storie te vertel. Maar ek wil vir u vanmôre aanmoedig. Ja, ons lewe in 'n lewe wat heeltyd word ons gekonfronteer met dinge
En in 'n kind van God se lewe is dit nie maanskyn en roos nie. Daar's 'n pad wat jy moet stap, daar's dinge wat jy moet doen wat anders gaan wees as wat die wêreld van jou verwag. We are different. Jy sal sien as jy een van die boekies koop en dit was een van die boodskappe wat ons gelewer het. Jy as kind van God is anders. Jy's nie dieselfde as ander mense nie. Jy's anders. You are different. Ons is 'n ander spesies, sê die woord. Soos ons nou vandag, volgende keer, volgende Sondag, is daar nou nie diens nie, maar daai Maandag, en as ons nou weer aangaan, dan sal ons aangaan met die ander een geloof te midde van twyfel. As ek die twee saamgevat het, was dit te lank gewees. So, jy is nou baie gelukkig, baie kort, short and sweet, but I hope you en hierdie prys die Here. Die Here seën u. Ons gaan ons afsluit met ons uit. Alraai, ons kan so afsluit vandag. Ja, ons kan sing, ek ken hom. Ons gaan kom ons bid saam. Vader, ons sê vir die dankie. Vir die voorreg wat ons gehad het om my woord te luister. Ons bid Here dat u ons in hierdie tyd sal seën, dat u sal die woord in ons hart lewendig sal hou. En ons eer U dan. Vader, ek weet dat U ken elkeen wat hier so sit. U weet van elke persoon wat in 'n moeilike situasie sit. U het ook die oplossing. My prayer is Lord that today you open their eyes that they will seek you and seek you first in all circumstances. And I give you the praise and the glory. Bless these people, Father, this morning in Jesus' wonderful name. Amen.